Destination Caravana is met rede Suid-Afrika se gunsteling luxe woonwaans. Met 'n Destination Caravan kamp jy nie, jou vakansie in styl. Die olterrein is gebou op 'n onafhanklike onderstel, geskik vir slegte grondpaaie. Die mure, 'n vloer en dak word vervaardig van glasvesel met 'n ligte PVC insetsel vir struktuur en isolasie. Aan die buitekant is 'n volledige uittrek kombuis. Dit bestaan uit 'n wasbak, 'n snappy chef en induksieplaat, 'n mikrogolfoond en binne 'n volgrootte yskas. Binne word jy verras met 'n gevoel van luksus en ruimte, met 'n koningingrootte bed en perfek geplaaste beligting. Die kombuistafel kan platgeslaan word vir 'n ekstra slaapplek. En selfs die badkamer stel nie teleur nie. Daar's 'n groot stort wasbak en toilet. Destination Caravana, vir mense wat in styl vakansie wil hou op amper enige plek in ons pragtige land.